Jewe laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart wel behaglik wees voor u aangezicht, o Heer my rots en my verlosser. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en jou Jesus Christus, sy Seun word aan die geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die werking van die Heilige Gees van God. Amen. Nou, ons het nie nou nog een liedjie nie, dit is vir my nou moeilik om weer die gitaar so op te neem en so voort, maar ons sal wel een slotlied weer hê. Maar ek wil u dan nooi om saam met my die woord van die Here op te maak en dit soos wat u daar op die bord kan sien op in Openbaring hoofstuk 20, ons gaan die eerste 6 verse saam lees. Openbaring hoofstuk 20, ons gaan die eerste 6 verse dan in hierdie aand so met mekaar saam lees. Jy sal sien die vertalers in die opskrifie daar gesit, die Satan 1000 jaar gebind, die gelowiges heers saam met Christus. En dit is beslis waaroor hierdie verse gaan, en dit is ook waaroor die Here vanavond met u wil praat. Kom ons lees dan die eerste 6 verse van Openbaring hoofstuk 20. En ek het 'n engel uit die hemel sien neerdaal met die sleutel van die afgrond en 'n groot ketting in sy hand. En hy het die draak gegryp, die ou slang wat die duiwel en die Satan is, en hy het hom gebind 1000 jaar lank. En hom in die afgrond gewerp en hom toegesluit en dit bo hom verseël, sodat hy die nasies nie meer sou verlei totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Daarna moet hy dan 'n kort tydjie ontbind word. En ek het trone gesien, en hulle het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lank. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie. Maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. Net tot sover uit die wonderlike woord van die Here. Nou geliefdes, ek nooi u, kom ons bid nou saam, net daar waar u is, u kan net so bly sit, dan gaan ons nou saam bid, en ons gaan ook so dink aan ons gemeente se sake, en ook aan u sake, en ek wil iemand net weer uitnooi, as u nou ingeskakel is, en daar is enige gebedsversoeke, is u baie welkom om dit ook vir my te stuur. Maar kom ons bid dan nou saam en ons vra die Here dat hy met ons sal wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vanaand staan ons hier voor u en Here, ons kan maar net sê, wat is die mens dat u aan hom dink? En Here, verder kan ons ook sê, sonder u is ons niks nie, ons kan sonder u niks doen nie, ons kan beplan, en ons kan alles in die lewe probeer uitwerk, met ons gedagtes, maar dit is net u, wat dit kan laat geskied. En Jewe, daarom kom ons nou as gemeente, en ons vra, Jewe, ons het u nodig, ons het u nodig, want daar is van ons geliefdes, wat siek is in hierdie aand, ons kom bid vir hulle, en ons wil, ons wat nou hier saam ingeskakel is, wil nou vir hulle bid, en ons vra, Heer, U het beloof dat U is die God wat ons gesond maak. Heer, U het beloof dat deur U wonde sal daar vir ons genesing kom. En nou kom bid ons dit af op daardie persone se liggame. Ons dink aan al daardie name, ons dink aan Andrea, ons dink aan Tannie Stefanie, aan Oom Koen, aan Kobiele, ons dink so aan Tannie Patricia wat sukkel met haar rug. Here, ons dink aan al daardie persone en ons kom vra, ag Here, wil u nie asseblief vanaand hulle aanraak met u deurboorde hande tot genesing nie.
Maar jylle, ons wil ook vir ons gemeente kom bid vir al die uitdagings. Ons weet dat die coronavirus ook een groot impak het op mense se finansies, en nie net op hulle finansies nie, maar ook op hulle gemoedere. En daarom kom bid ons vanavond, ach Heere, wees asseblief so met ons, dat ons op U sal fokus, en dat ons U sal beleef, en dat ons U sal ervaar. Ach Heere, ons kom bid dan so, dat U nou met ons sal praat, oor een baie belangrike en een baie opwindende onderwerp. Ons kom vra Heere, dat U nou sal spreek met ons. Kom help ons om te verstaan. Ons bid het in Jesus' wonderlijke naam. Amen. Baie dankie geliefdes, dat ons so kan saam bid, en ja, dit is wonderlik om mekaar se laste te dra, en jy weet, as daar een ding is wat ek van ons ou kerkie kan sê, is dat ons het werklik een liefde en een omgee, en ek wil sommer by, hier by die punt vir u sê wat ingeskakel is, wil ek net sê baie dankie vir al die liefde en al die omgee, en kom ons dra mekaar se laste ook so. Nou geliefdes, as teks om nou denken, wil ek graag vers 6 aan u voorhou wat ons saam gelees het. Let op na hierdie woorde, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal as priesters van God en van Christus wees, en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lang. En wil ek vanavond met u praat oor hierdie thema, die 1000 jaar van vrede. Die 1000 jaar van vrede. Nou geliefdes, ons is bezig met wederkomsboodskappe in hierdie sondaande. En net om weer so bykie die geheer te verfris, ons het begin by hierdie punt, die kerkdispensasie. En ons het toe gekyk na die wegraping, ons glo dat jou Jezus gaan sy kinders kom haal, want ons is nie bestem vir hierdie oordeel wat op aarde gaan wees nie. En ons het gesien dat in hierdie oordeel, terwyl die kinders van die Here in die hemele is, en by die regterstoel is, daar wel een loon gaan ontvang, gaan daar op aarde verskriklike groot oordele wees. En dit gaan plaas van die 7 seels, die 7 basyne en die 7 skale. Een groot oordeel soos wat daar nog nooit op aarde was nie. En dan het ons gekyk na Jesus wat gaan terugkom aarde toe, die kinders van die Here gaan saam met hom kom, en sy engele gaan saamkom, en hy gaan met sy voete tot op die Olyfberg kom. En ons het verlede week gekyk na die slag van Armageddon, want dit loop hand aan hand, die dag as Jesus terugkom aarde toe, dan gaan hier die groot slag van Armageddon plaasvind. Dit gaan alles hier gebeur. En nou is ons vanavond by hierdie onderwerp, die 1000 jaar van vrede. En as jy wil, dan sal ons in die volgende sondaande kyk na die wittroonoordeel, en ons gaan ook kyk na die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. Maar vanavond is ons hier die 1000 jaar van vrede. Nou geliefdes, al wat ek vir u kan sê is, dink en kyk rondom u in hierdie wêreld. As u rondom u kyk, dan sien u die chaos. Ons sien die korrupsie. Ons sien die diefstal. Ons sien die beledigings van mense. Ons sien die moord. Ons sien al hierdie geweld wat op aarde is, al die haat wat op aarde is, al die sonde wat op aarde is. Ons sien al daardie dinge. En as ek aan al hierdie dinge dink en ek kyk daarna, dan wil ek vanavond u bemoedig deur vir u te sê, hou net vas. Hou net vas, want daar is 'n koninkryk op pad wat op hierdie aardbodem gaan wees, hierdie aarde waarop u nou vanavond met u 2 voete staan. Op hierdie aardbol gaan jou Jesus sy koninkryk kom vestig vir 1000 jaar lank. En in daardie koninkryk gaan daar nie korrupsie wees nie, daar gaan geen bedrog of diefstal, geen siektes selfs wees nie, selfs die dood gaan daar nie eers wees vir 1000 jaar lang nie, en weet nie wat is die beste van alles? Elke kind van God sal deel hê aan daardie wonderlike 1000 jaar van vrede. Een wonderlike, wonderlike bemoediging wat die Here vir ons gee in hierdie aand.
als hij voor ons vertelt van die 1000 jaar van vrede. Nou, ek word eers opgewonde. Ek meen, ek wil net weer dit vir jy beklemtoon. Die 1000 jaar van vrede. Een tijd wat op aarde gaan wees waar die natuur, zelfs die mensen, zelfs al die dingen wat op aarde gaan wees, gaan in vrede, in harmonie met elkaar leef, daar gaan geen diefstal wees nie, geen skinder, geen kwaadprater, geen beledigings nie, geen haat nie. Nee, dit is as ware dit wat die woord vir ons sê, 1000 jaar van vrede. En vanavond wil ek met u praat oor daar die 1000 jaar van vrede. En ek wil sommer dadelijk begin, want daar is redelijk baie tekstverse wat ek aan u wil voor vanavond, want het is vir my noodzakelijk om al die tekstverse aan u voor te gee, want anders dan kan u sê, maar wie sê, daar gaan 1000 jaar van vrede wees. Want ongelukkig is daar 2 groepe mense op hierdie aarde, ek praat nou met Christene, en in die Christense kultuur is daar 2 groepe mense. Aan die een kant die Giliaste. Dit is nou 'n verskriklike woord, maar dit is net die Griekse woord Gilioi, wat 1000 beteken. So daar is Giliaste, met ander woorde die Giliaste glo in 'n letterlike 1000 jaar van vrede. 'n Koninkryk van Jesus wat op hierdie aarde gaan wees, 'n letterlike koninkryk vir 1000 jaar lang. Hulle staan bekend as Giliaste. Maar aan die ander kant is daar selfs dierbare, kostbare Christene wat anti-Giliaste is. En hulle glo nie in die 1000 jaar van vrede nie. Hulle glo dat ons nou al reeds in die 1000 jaar van vrede lewe en so voort. Hulle glo dat Satan al reeds by Golgotha gebind is. Maar hoe ook al dit sê, al is jy vanavond ingeskakel en jy is dalk 'n anti-Giliaas, dan wil ek vir jy sê, dit maak gelukkig nie saak in ons saligheid nie. Dit gaan nie vir jy belemmering wees of jy in die 1000 jaar gaan wees as dit jy sou wees nie. Nee, die belangrikste is dat jy gewas is deur die bloed van die lam, deur Jesus Christus gered. Dit is die belangrikste wat vir ons van belang is. Maar nou wil ek met u praat oor die 1000 jaar van vrede en die eerste gedagte wat ek met u wil deel is die profesie oor die koninkryk. En ek wil hê ons moet daar begin want dis tog die belangrikste. Want ek het vir u gesê daar is anti-Giliaaste en hulle glo nie dat daar 1000 jaar van vrede op hierdie aardbodem gaan wees nie. Hulle glo dit is net 'n volmaakte getal, dit is maar net 'n getal wat wys na iets wat daar gaan wees in die hemele. Maar nee, ek wil vir u sê, daar is wonderlike profesieë in die woord van God oor die 1000 jaar van vrede. Ek weet nie of u dit so getel het op die vingers nie, maar as u nou lees in Openbaring 20, ons het nou tot en met vers 6 gelees, maar as u nou tot by vers 10 gaan lees, dan sal u sien dat daar 6 keer gepraat word van die 1000-jarige vrederyk, die 1000-jarige regering van Jesus Christus. Ons lees dit in vers 2, ons lees dit in vers 3, vers 4, vers 5, vers 6 en vers 7. 6 keer in 1 enkele hoofstuk lees ons hierdie woorde 1000 jaar lang. Maar nou wil ek hê ons moet spring tot ver in die verlede. Ons moet nou spring tot so ver as Jesaja. Jesaja het ook melding gemaak van so 'n koninkryk. Ons lees dit daar in Jesaja 9 vers 5 en vers 6. En hierdie teks is 'n behoort vir jy baie bekend te wees as jy nou dink ons het onlangs ons nou Kersfees gevier. En hierdie teks is haal ons baie keer aan by Kersfees. Maar kyk nou wat sê die profeet Jesaja in Jesaja 9 vers 5 tot vers 6. Want 'n kind is vir ons gebore. 'N seun is aan ons gegee. Die heerskappy is op sy skouer en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde. Let mooi op, vrede sonder einde, op die troon van Dawid en oor sy koninkryk,
om dit te bevestig en te versterk, die reg en die gerechtigheid van nou af tot in eeuwigheid, die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Nou, daar is twee belangrike dinge wat ons saam gelees het in hierdie twee tekstverse. Die eerste natuurlijk, dat sy heerskappy gaan uitgebrei word. Daar gaan iets in die toekomst gebeur, dat sy koninkryk of sy heerskappy nog groter gemaakt gaan word. En dit kan net verwys na die aardbol, die aardbodem. Dit verwys nie na iets in die hemel nie, want dit gaan verneder word. En nou weet ons dat die ou duivel loop nog rond hier, daar is nie nou vrede nie. En selfs Jesus is nie nou met sy koninkryk nou op aarde nie. Nee, dit is iets wat nog gaan kom. Sy koninkryk gaan uitbrei, sy heerskappy gaan uitbrei. Maar dan is daar nog een tweede ding wat baie belangrijk is wat ons lees in die tekstvers, en dit is dat hy gaan op die troon van David sit en hy gaan daarvan af regeer. Nou, ek weet nie van u nie, maar die troon van David is toch een letterlijke troon. Kom ons noem het een letterlijke stoel waarop David gesit het. En nou sê die tekstvers in Jesaja dat deur Jesus die Messias, hy gaan op daardie stoel gaan sit, hy gaan op daardie troon gaan sit. Dit is nie een verwysing na sy regering vanuit die hemel op aarde nie, dit is een verwysing na iets wat nog gaan gebeur op hierdie aarde. En weet jy waar lees ons nog, van hierdie gebeurtenis iets wat nog op aarde moet gebeur? In Daniël hoofstuk 2, jy wat ons so samen met die Bybelstudie weer gegaan het, sal onthou, in Daniël hoofstuk 2 lees ons van Nebukadneser, hoe dat hy 'n droom gehad het van hierdie beeld, en ons het nog gesê hoe groot, hoe hoog hierdie beeld was, en hierdie beeld het nou natuurlijk een kop van goud gehad, bors van silver, heupe van brons, en bene van yster, en voete van yster en klei gemeng. Onthou jy daar die beeld, jy kan het gaan lees in Daniël hoofstuk 2, En toe kom Daniël en hy vertel vir Nebukadneser, wat is die uitleg van hierdie droom, hierdie beeld wat hy gesien het. En ons het vir mekaar gesê dat Daniël het met die hulp van die Here hierdie uitleg gegee van hierdie verskillende koninkryke. Hy het vir Nebukadneser gesê, u o koning, u is die kop van goud, maar na u gaan daar nog een koninkryk kom, en dan daarna nog een koninkryk kom. So ons glo dat die kop van goud was die Babyloniese Ryk gewees, en dan die bors van silwer was die Mede en Perse. Dis nou koninkryke wat in die verlede daar was, dit was wêreldkoninkryke, hulle was reg oor die hele wêreld gestagneer gewees, gepositioneer gewees. En dan die heupe van brons was natuurlijk die Griekse regering, en dan die bene van yster die Romeinse Ryk, wat ons van lees. Natuurlijk, die Romeinse Ryk was in die tyd wat Jesus op aarde was, was dit die koninkryk, die wêreldkoninkryk gewees. En ons het gesien en dit beleef in die Bybel, selfs al sou Paulus hulle hoe ver gegaan het, was die Romeinse Ryk altyd daar gewees, want hulle was 'n wêreldregering gewees. Maar dan is daar nog twee regerings. Die een is nou die voete van yster en klei gemeng. En dit is die antichrist regering, dit is iets wat nog moet kom. Die laaste wêreldregering wat daar was, was die Romeinse Ryk gewees. En nou is daar nie 'n wêreldregering nie, ons is nou in verskillende wêrelddele, verskillende presidente, verskillende konings, verskillende koninkryke, as ek het so kan noem, daar is nie nou 'n wêreldkoninkryk nie, maar daar is 'n wêreldkoninkryk wat op pad is, en dit is nou daar die yster en klei gemeng, en dit is 'n verwysing na die antichrist regering. Die oomblik as die wegraping plaasgevind het, dan kom die 7 jaar van groot verdrukking, en dit is dan wanneer die antichrist geopenbaar word, en hy gaan eers kom met 'n valse vrede, en dan hier in die middel van die 7 jaar groot verdrukking, dan implementeer hy die merk van die dier, en mense gaan nie kan koop en verkoop sonder die merk van die dier nie, dan gaan hy 'n wêreldkoninkryk daarstel, hy gaan 'n konings onder hom aanstel, wat oor die hele wêreld gaan regeer. Maar dan lees ons van nog 'n koninkryk, en ons lees hierdie koninkryk,
gaan deur die toedoen, sonder mense hande, gaan dit loskom, 'n klippie loskom, en hy gaan daar die beeld tuif, en hy gaan die hele beeld vermorsel, soveel so dat dit net stof gaan wees, wat soos bind weggewaai word. Met ander woorde, daar is 'n koninkryk wat selfs die Antichrist koninkryk en al die ander wêreldkoninkryke gaan oorskry en gaan vernietig. Dit is die laaste wêreldkoninkryk en dit is die koninkryk van Jesus Christus op hierdie aarde, 1000 jaar lank. Ek hou vir u voor Daniël 2 vers 44 tot vers 45. Daniël 2 vers 44 sê: Maar in die dag van die koning sal die God van die hemel 'n koninkryk verwek wat in ewigheid nie vernietig sal word nie en die heerskappy daarvan sal aan geen ander volk oorgelaat word nie. En dit sal al daardie koninkryke verbrysel en daar 'n einde aan maak, maar self sal dit vir ewig bestaan. Net soos u gesien het dat sonder toedoen van mense hande 'n klip van die berg af losgeraak het, wat die yster, die koper, die klei, die silwer en die goud verbrysel het. Die grote God het aan die koning bekend gemaak wat hierna sal gebeur, en die droom is waar en sy uitlegging betroubaar. So eintlik wat Daniël hier sê, Nebukadneser, daar gaan 'n einde kom aan jou koninkryk. Nou, Nebukadneser het 'n letterlike koninkryk hier op aarde gehad. 'N Mens kon aan daardie mense gevat het. 'N Mens kon aan Nebukadneser gevat het. Dit was fisiese mense wat hier was, 'n letterlike koninkryk. En so was die Mede en die Perse en die Grieke en die Romeine was almal letterlike koninkryke hier op aarde. Ek meen die Romeine, dit is hulle wat uiteindelik deur Jesus gekruisig het, die Jode wat geskree het, kruisig hom weg met hom, maar dit was hulle wat daar die spykers so in die hande en die voete van jou Jesus gekap het. Hulle was 'n letterlike koninkryk op aarde gewees. Nou as al hierdie koninkryke letterlike koninkryke was, dan kan dit mos nie anders wees as dat Jesus se koninkryk wat vir 1000 jaar lank gaan wees, ook 'n letterlike koninkryk sal wees nie. Dit is nie 'n figuurlike koninkryk nie. Nee, dit is 'n letterlike koninkryk wat so op aarde gaan wees. Ek wil vir u nog 'n teksvers voor. Jeremia 3 vers 17. In die tyd sal hulle Jerusalem noem die troon van die Here, en al die nasies sal daarheen saamkom vanweer die naam van die Here in Jerusalem, en hulle sal nie meer wandel na die verharding van hul bose hart nie. Nou ek wil vir u sê, dit is iets wat nog nie gebeur het nie. Wat het ons hier gelees in Jeremia 3 vers 17? Al die nasies gaan voor die Here verskyn in Jerusalem, en hulle gaan daar wees sonder enige haat in hulle harte. Daar gaan nie iets boos wees in hulle harte nie. Dit het tot vandag toe in 2021 op die 10de Januarie het dit nog steeds nie gebeur nie. Dit is iets wat nog moet gebeur in die toekoms. 'N 1000-jarige vredeheid van Jesus Christus self. En so lees ons ook in Openbaring 11 vers 15. En die sewende engel het geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê: Die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Nou vanaand soos ek en u hier sit, weet ek en u dat oor die wêreld is daar koninkryke vanaand wat nie deur Jesus in hulle lewe het nie. Met ander woorde, daar is konings wat Jesus verwerp. Daar is goddelose koninkryke. Daar is, ek wil sê, anti-Christus koninkryke, as ek dit so kan stel, want hulle wil niks met Jesus te doen hê nie. Hulle aanbid hulle gode. En nou sê Openbaring 11 vers 15 dat daar gaan 'n tyd kom waar al hierdie koninkryke weg sal word, en hulle sal almal die eiendom van die Here word, en hy sal as koning regeer, met ander woorde alleen heerser regeer oor al hierdie nasies.
Dit is iets wat nog moet gebeuren. Ook Openbaring 19 vers 6. En ek het iets gehoor soos die stem van een groot menigte en soos die geluid van baie waters en soos die geluid van sterk donnersla wat sê, Halleluja, want die Heere God die Almachtige het die koningskap aanvaar. Nou, hierdie tekstvers verwys daarna dat die Jesus, alhoewel hy die koning van konings is, alhoewel hy, ek wil sê, groot koninkryk het, onsigbare koninkryk wat ek nie eens kan sien nie, is daar toch een dag wat gaan aanbreek, waar die Jesus sê, dit is nou genoeg, en dan gaan hy opstaan, en hy gaan sê, nou aanvaar ek hierdie koningskap. Wanneer gaan dit gebeur? Ons lees in Openbaring 19, en as jy nou onthou ons sketsie, dan, en ons het verlede week daar oor gepraat, die slag van Armageddon, wat juist by Openbaring 19 is, dan wil ek vir u sê, dit is daar die dag, as die Jesus terugkom aarde toe, met sy voete tot op die olijfberg, die slag van Armageddon, dit is dan, wanneer die Jesus gaan opstaan in die hemel en sê, dit is nou genoeg, en nou gaan hy opstaan, en hy gaan as die alleen Heerser kom en regeer oor hierdie wereld, hy gaan die koning van konings wees, hy gaan regeer vir 1000 jaar lang. Dit is iets wat nog moet gebeur. Maar dan wil ek ook met u praat in die volgende gedagte, die grense van die koninkryk. Nou ek het ons so hier en daar vir u genoem dat dit gaan een wereldwye koninkryk wees, maar ek wil dit bevestig deur vir u uit die woord uit dit te wys. Ons lees in Sagaria 14 vers 9 en die Here sal koning wees oor die hele aarde. Hy sal koning wees oor die hele aarde soos wat ons dit ken. Selfs daar die lande wat vanaand goddeloze lande is, wat niks met Jesus te doen wil hy nie, selfs hulle, daar gaan een dag kom, een tydperk op aarde, waar die Here oor hulle ook gaan regeer, en hulle gaan hom erken, en hulle gaan hom dien, maar ons gaan nou kyk wie in die 1000 jaar van vrede gaan wees, so hou net so bietjie vas, ek sê ons altyd, hou net so bietjie vas, ons gaan nou daarby kom, maar al die koninkryke, gaan die koninkryk van die Jesus word. Daar gaan net een koninkryk wees in die 1000 jaar van vrede en dit gaan die Jesus se koninkryk wees. En as ek nou vir u sê, as ons nou dink aan Nebukadneser se droom in Daniël hoofstuk 2 en ek het vir u gesê dat dit hierdie verskillende koninkryke is, ek het vir u gesê dit was wêreldkoninkryke gewees, dan kan dit nie anders as dat Jesus se koninkryk ook 'n wêreldwye koninkryk gaan wees nie. Ek wil ook vir u voorhou Psalm 72 vers 8. En hy sal heers van see tot see en van die rivier tot by die eindes van die aarde. Hy gaan 'n wêreldkoninkryk kom regeer en opstel. Reg oor die hele wêreld. En so lees ons ook Openbaring 11 vers 15 en die sewende engel het geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê die koninkryke van die wêreld het die eiendom van onze Here geword en van sy Christus en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Het u gelees? Al die koninkryke gaan nou die Here se word. Iets wat nog nie tot vanavond toe nog nie gebeur het nie, maar dit is iets wat nog gaan gebeur. Een wêreldwye koninkryk, kan jy jouself voorstel, selfs daar die eilande wat vanavond nog, ek wil sê, onbewoon is, selfs daar gaan jou Jesus sy koninkryk gaan vestig. Al die koninkryke tot in die Amazone, as ons dit nou so stel, nou ek weet, daar is ook evangeliste daar, wat vanaand die wonderlike woord van die Here daar bedien, en ons dank daar die sendelinge, maar as ek nou net een voorbeeld kan gebruik, selfs daar die mense in die Amazone, gaan nie kan sê, maar ons weet nie, nee, hulle gaan definitief weet, hulle gaan deel wees van hierdie wêreldwye koninkryk, wat Jesus hier kom stel. En daar is een besondere tekstvers in die Nuwe Testament wat het vir ons so mooi stel. En ek wil dit ook aan u voorhou en dit is Filippense 2
vers 10 tot vers 11. Filippense 2 vers 10 tot en met vers 11. Daar staan, zodat in die naam van Jezus zou buig, elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong zou bely, dat Jezus Christus die Here is tot heerlijkheid van God die Vader. Dit is iets wat nog niet gebeur het nie. Dit is iets wat nog niet gebeur het nie, want ek weet nie van u nie, maar as ek die koerante lees en ek kyk in die media, dan sien ek daar is mense wat weier vanavond volstrekt weier om die knie te buig teenoor God. Maar daar kom een tyd op aarde, 1000 jaar van vrede, wat die mense wat daarin sal woon, wat daarby betrokke gaan wees, hulle allemaal sal die knie buig voor die Heer Jezus. Hulle sal met hulle tong bely dat hy God is. Al die nasies maak die saak van wat ze kleer of wat ze geer hulle is nie. Al die mense wat in die 1000 jaar van vrede is, gaan hom aanvaar as koning. En dink net vir 'n oomblik saam met my daaraan. Dink net as al die nasies, al die verskillende kleure en geure en al die verskillende mense, as almal saam Jesus lief het, en om dien met hulle hele hart, wat een wonderlike vooruitsig is dit. Dit is sommer iets waarna ek vanavond baie uitsien. Want onmiddellik as daar die nasies nie meer geskei is, deur hulle godsdiens en sovoors nie, en hulle aanbid Jesus, en hulle gee hulle hele lewe in die hande van Jesus, dan verstaan ek waarom die Bybel dit noem, 1000 jaar van vrede. Dit gaan 'n wêreldwye koninkryk wees, maar ek wil ook kortliks met u praat oor die regeringsvorm. Dit gaan 'n unieke regeringsvorm wees, nou as ek praat met u oor die gedagte van 'n regeringsvorm, net vir die kinders wat ook dalk ingeskakel is, wil ek dit net verduidelik. Dat in Engeland was daar een monargie geweest, met andere woorden die koning heers, die koning sê, so en al die mense moet spring. Dit is een monargie, hy het glad nie raadgewers nie, dit is net hy, dit is sy finale besluit. Daar is glad nie een parlement wat besluit oor iets nie, dit is net die koning, as hy sê ja, dan is het ja, as hy nee sê, dan is het nee. En dan is daar ook natuurlijk een autokratiese land, en dan is daar ook een democratiese land. Nou ja, met een democratiese land is het nou soos Suid-Afrika, en dit is waar die mense regeer, die mense kies, die president, die mense kies die regering wat moet regeer oor hulle, die party wat oor hulle moet regeer, die mense kies, die mense wat in die parlement op die stoele gaan sit. Daarom sien ons dat wanneer daar verkiesing plaasgevind het, dan kyk hulle die hoeveelheid stemme, en die hoeveelheid stemme bepaal hoeveel mense daar uiteindelik sitting in die parlement gaan kry. Dit is natuurlijk 'n demokratiese regering. Nou in die 1000 jaar van regering, van vrede, gaan daar nie so iets wees nie. Daar gaan 'n type regeringsvorm wees, soos wat hierdie aarde dit nog nooit beleef het nie. En dit gaan wees 'n theokratiese regering. Natuurlijk die woorde theo wat beteken God, en krasie wat beteken om te regeer, so dit beteken God gaan regeer. God gaan regeer. En so lees ons in Psalm 47 vers 8 en vers 9, want God is koning van die hele aarde. Psalm sing met 'n onderwysing, God regeer oor die nasies, God sit op sy heilige troon. Wat 'n wonderlike gedagte, om te weet, dat as hy die 1000 jaar van die regering daar gaan stel, en hy gaan as koning heers, dink vir 'n oomblik daaraan, dink hoe kostbaar is dit. 'N koning wat regeer, wat waarlik 'n liefde het vir mense. Hy het hulle so lief, dat hy destyds op 'n kruis gesterf het vir hulle. Dat hy sy lewe gegee het, dat hy opgestaan het uit die doodheid, en tot vandag toe is hy daar om vir mense genade en vergifnis te gee. Tot vandag toe is hy daar om mense te herstel. Tot vandag toe is God se liefde en genade nog daar.
En dit is hy wat gaan kom en gee. Wat een wonderlijke gedachte is dit om daaraan te dink. En so lees ons in Jesaja 2 vers 3, en baie volke sal heen gaan en sê, kom laat ons optrek naar die berg van die Here, naar die huis van die God van Jacob, dat hy ons sy weer kan leer en ons sy paaie kan wandel, want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. Nou Jesaja 2 vers 3 is ook een verwijzing naar die 1000 jaar van vrede. Want dit wat ons daar lees is, al die nasies gaan uitsien naar die wet van die Here wat aan hulle kant toe kom. So daar gaan sekere wette, sekere riglyne, en jy moet nie nou vaskyk negatief as ek nou die woord wette noem nie. Nee, nee, nee. Dit is wonderlike wette wat die Here daar gaan gee in sy 1000-jarige regering op aarde. Uit sy hart uit sy liefdes hart uit, gaan hy daar die wonderlike wetgewings kom gee, en die mense gaan opsien, hulle gaan uitsien daarna, daarom lees ons, dat hulle gaan daar na Jerusalem toe gaan, en hulle gaan uitsien om in die wette van die Here te kry, want hy gaan die alleen Heerser wees, God gaan regeer. En so lees ons dat daar afgevaardiges van elke stam opgestuur sal word elke jaar na Jerusalem toe. Onthou, dit gaan een wêreldkoninkryk wees. En ons gaan nou kyk wat gaan gebeur en wat die mense gaan daar wees in die 1000-jarige vrede. Maar ek kan net vir u kortliks noem dat daar gaan mense nog steeds in Suid-Afrika bly, daar gaan nog steeds mense in Nigeria bly, daar gaan nog steeds mense in Alaska bly, in Amerika en so voort. En hulle gaan natuurlijk afgevaardiges stuur, mense opstuur na Jerusalem toe, om daar voor Jesus te gaan buig, en om daar te hoor wat hy vir hulle wil sê, so daar gaan sekere konings wees wat regeer, maar hulle gaan alleenlik regeer onder beheer van die koning van konings, en dit is die Jesus self. So lees ons in Sagaria 14 vers 16 en vers 17, Sagaria 14 vers 16 sê, en allemaal wat oorblij uit al die nasies wat teen Jerusalem aangekom het, sal jaar na jaar optrek om te aanbid voor die koning, die Here van die leerskare, en om die hittefeest te vier, en wie uit die geslagte van die aarde nie na Jerusalem optrek om voor die koning, die Here van die leerskare te aanbid nie, hulle sal geen reën kry nie. Dink maar net, dieselfde Jesus, ek wil het weer vir u noem, wat kindertjies so op sy skoot gesit het en gesê het, moet hulle nie verhinder nie. Dieselfde Jesus wat vir u aan die kruis gesterf het, hy gaan kom om te regeer oor hierdie aarde. 'N wonderlike gedagte, sal dit nie wonderlik wees nie. Maar dan wil ek met u praat oor die drie groepe mense, daar gaan drie groepe mense in die 1000 jaar van vrede wees, en ek weet, dit is eintlik waarna jy uitgesien het vanavond, toe jy gesien het, ek preek oor die 1000 jaar van vrede, want jy wil weet, gaan jy daar wees, nee? Dit is so, jy kan sommer nou kommentaar op daar lewe as jy wil, ek weet, dit is so, jy wil weet, gaan jy daar wees. Die eerste groep mense, wat in die 1000 jaar van vrede, op hierdie aarde gaan wees, is natuurlijk die bruid van Christus. Kom, ek gee dit 'n ander benaming. Al die wedergebore kinders van God, hulle gaan hier wees 1000 jaar lank. En hulle gaan hier wees as konings. Hulle gaan regeer as konings. Ons lees in Openbaring 1 vers 5 en vers 6. Openbaring 1 vers 5 sê, een van Jesus Christus die getrouwe getuie, die eersgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht tot in alle ewigheid. Amen. Nou wie is hierdie mense, wat sê dat, Here, ons is dankbaar dat U ons gewas het met U bloed. Wie is dit? Dit is die wedergebore kinders van God. So lees ons ook in Openbaring 5 vers 9 tot vers 10. Kyk mooi wie dit is. As ek vir U sê, dit is die bruid, dit is die wedergeborenes.
Dit is die kennis wat, dit is die kennis van God. Dit is die mensen wat gereed is, wat gewas is door die bloed van die lam. Dit is hulle wat die eerste groep mensen op hierdie aarde gaan wees in die duizend jaar van vrede. Openbaring 5 vers 9 en vers 10 sê, toe sing hulle een nieuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels op te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters vir ons God gemaakt, en ons sal as konings op die aarde heers. So wie is dit? Die bruid van Christus. Jy sal onthou dat ek met u gepraat het oor die bruiloft van die lam, het ons gesê dit is iets wat gaan gebeur, die, kom ons noem het die huweliksbevestiging wat gaan plaasvind in die hemel. Maar die huweliksfeest gaan hierdie feest wees 1000 jaar op aarde. Dit is dan wanneer die bruid saam met die bruidegom aarde toe kom, Jesus wat met sy voete tot op die olyfberg kom, en al die kinders van die Here kom saam met hom, en hulle gaan hier wees, en as konings regeer, 1000 jaar lang. En hulle gaan hier wees met verheerlikte liggame, nie meer daar die lichaam wat jy mee so sikkel nie, wat siek word en wat krankhede het nie, nee, jy gaan hier wees op aarde in die 1000 jaar van vrede, as jy nou gered is vanavond, dan kan jy weet, jy gaan hier wees die 1000 jaar van vrede en jy gaan een verheerlikte lichaam hê. Een lichaam wat verheerlik is deur die Here. Maar dan is daar nog een groep mense en dit is al die geredde Jode. Let wel, al die geredde Jode, dit sluit die oude testamentiese heiliges in, soos David en Samuel en sovoort, dit sluit hulle in, maar dit sluit ook die Jode in, wat in die groot verdrukking, die jou Jezus gaan aanneem, as hulle verlossing sal maak, omdat die evangelie gaan wyd uitgaan, in die 7 jaar van groot verdrukking, en baie van die Jode gaan hier die waarheid hoor, en hulle gaan een oorgawe maak aan die Jesus, en hulle gaan waarde tot bekering kom, en hulle gaan ook deel hê in die 1000 jaar van vrede. Want as jy nou onthou, dan die 1000 jaar van vrede is eintlik een belofte wat God aan Abraham gegee. Hy moes vir hom gesê, ek sal die land vir julle gee, en ek sal vrede vir julle gee in die land. En ons weet, as ons in die Ou Testament lees, die oomblik toe in Kanaan ingekom het, was daar nie vrede nie. Dit was oorlog na oorlog en oorlog, en tot vandag toe, die arme ou volkie Israel, het tot vanavond wat ek in hier sit, is hulle betrokke in een of ander oorlog. Maar daar kom een tyd, waar Godse belofte aan Abraham waar gaan word. En hierdie belofte is eindelijk vir die Jode, om eindelijk vir hulle te sê, maar hier is nou julle tydperk van vrede in die land, kom ons noem het nou Kanaan. Hier is die belofte van die Here. En so lees ons in Romeine, dat die Here nog steeds een plan het met die volk Israel. Ons lees bijvoorbeeld in Romeine 11 vers 25 tot vers 27. Romeine 11 vers 25 tot vers 27 lees ons, want ek wil nie hê, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eierwys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het, en so sal die hele Israel gered word, soos geskrywe is, die verlosser sal uit Sion kom en sal die goddeloosheden van Jakob afwend, en dit is van my kant die verbond met hulle, as ek hulle sondes wegneem. Nou hierdie verwysing na die hele Israel sal gered word, dit is die Israeliete, die Jode, wat deur die 7 jaar groot verdrukking gegaan het, en wat deur Jesus, ek wil sê, aanbid het, dit is hulle, wat dan aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking gaan sien, wanneer deur Jesus met sy voete tot op die olyfberg kom, en hulle gaan hom sien, vir wie hulle gekruisig het, en ek glo hulle gaan daar die dag uitroep, ons Here en ons God. Ja, hulle gaan daar wees, en so sien ons hoe dat die Here hulle behoue gehou het, in al hierdie tyd, meer as 2000 jaar lang, behou die Here hulle, al is hulle in verskillende werelddele, die Here hou hulle behoue, hy beskerm hulle.
Maar dan is daar nog een derde groep mensen wat in die 1000 jaar van vrede gaan wees. Want jy het sekerlik nou gewonnen, maar as ons as kinders van die Here dan as konings gaan kom regeer, oor wie gaan ons regeer? Wel, daar gaan die gerede Jode wees, maar daar gaan nog mense wees, en dit is natuurlijk die oorblijfsel van die nasies. Dit is hulle wat in die 7 jaar groot verdrukking ook die evangelie gehoor het, hulle hart vir die Here gegee het, en hulle is dalk nie onthoof nie, hulle kon dalk gevlug het of wat ook al, en nou gaan hulle en hulle leef nog by die stad van Armageddon, hulle is daar en hulle staan saam met Jesus, en nou gaan hulle uiteindelik in die 1000 jaar van vrede ingaan. Dit is hulle wat in die groot verdrukking nie die merk van die dier aanvaar het nie, en nie die dier aanbid het nie. Dit is hulle, al daar die nasies. En ek glo, dit gaan nog steeds een groot groep mense wees. Ons lees in Sagaria 14 vers 16, en almal wat oorbly uit al die nasies wat teen Jerusalem aangekom het, sal jaar na jaar optrek om te aanbid voor die koning, die Here van die leerskare, en om die hittefeest te vier. So al die nasies wat gaan oorbly, hulle gaan ook in die 1000 jaar vrederijk wees. Ek sê weer, hulle wat Jesus goedgunstig is, wat die volk Israel goedgunstig is, hulle. En hier die mense gaan natuurlijk met hulle natuurlijke lichame in die 1000 jaar van vrede ingaan. Met hierdie lichaam wat ek en u nou het, hulle gaan met so'n lichaam in die 1000 jaar van vrede ingaan, want onthou, hulle is nog steeds al die tyd in die lewe. En so gaan hulle in die 1000 jaar van vrede ingaan. So hulle is die wat sal trou in die 1000 jaar van vrede. Hulle sal ook voortplant. Met ander woorde, hulle gaan kinders kry. En ons weet dat die dood gaan daar nie wees vir 1000 jaar lang nie. So hulle gaan die aarde bewoon en ek glo hulle gaan die aarde goed vermeerder. Daar gaan baie kinders gebore word in die 1000 jaar van vrede. Hulle sal die koning van konings aanbid en hom dien. Dit is natuurlijk Jesus Christus. En hulle sal weer oud word, soos in die dae byvoorbeeld van Noag. Hulle gaan weer oud word, omdat daar nie hierdie blootstelling aan die dood is vir daai 1000 jaar van vrede. Maar dan wil ek by die laaste kom, en dit is die hoofkenmerk van die koninkryk. En ek het daar in hakies gesit, vrede. En ek wil dit net vanavond vir u noem, wat behels hierdie vrede? Wat behels hierdie wonderlike vrede wat ons van lees? Dit gaan een algehele vrede onder nasies wees. Die een nasie gaan nie meer kwaad wees vir die ander nasie nie. Inteendeel, al die nasies wat in die 1000 jaar vrederijk gaan wees, gaan allemaal een wonderlike liefde vir mekaar hê, want hulle gaan die Jesus waarlik lief hê met hulle hele hart. So hulle gaan een algehele vrede onder mekaar hê, een algehele vrede onder die nasies. En so lees ons in Micha 4 vers 3. En hy sal oordeel tussen baie volke en regspreek van magtige nasies tot in die verte. En hulle sal van hul swaarde pikke smee en van hul spiese snoeimesse. Nie meer sal nasie teen nasie die swaard ophef nie, en hulle sal nie meer leer om oorlog te voer nie. Nou weer eens wat ek sê, dis iets wat nog nie gebeur het tot vanavond toe nie, maar daar gaan een tydperk kom waar mense hulle wapens gaan vat en hulle gaan pikke en grawe daarmee maak om die aarde te bewerk, dat daar plante geplant kan word en dit kan groei. Hulle gaan nie meer oorlog maak teen mekaar nie, so daar gaan nie meer een weermacht of een politiemacht nodig wees nie. Nee, mense sal nie vuurwapens nodig hê in die 1000 jaar van vrede nie. Niemand sal doodgemaak word in die 1000 jaar van vrede nie. Mense gaan nie oorlog maak nie. Hulle gaan net vrede onder mekaar hê. Maar dan is daar ook 'n algehele vrede in die natuur. Daar gaan nie meer natuurrampe wees nie. Ek meen, ons sien hoeveel vloede daar is. Ons sien die winde, die tornado's enzovoorts, hoeveel skade dit veroorsaak reg oor die wêreld. Ons sien die peste, ons sien die siektes, ons sien die coronavirus wat daar is. Ons sien die geweldige groot aardbewings wat daar is. Ons sien hoe dat die hele aarde eintlik in 'n siekte toestand is. En nou in die 1000 jaar van vrede gaan daar 'n algehele vrede in die natuur wees. Esegiel 34 vers 27 sê, en die bome van die veld sal hulle vrugte gee,
en die land sal sy opwings gee, en hulle sal veilig wees in hulle land, en hulle sal weet dat ek die Here is, as ek hulle jukskeie stikkend breek, en hulle red uit die hand van die wat hulle diensbaar gemaak het. So ons lees daar, dat die bome sal hulle vrugte gee, daar gaan nie meer hierdie stryd selfs in die natuur wees nie, nee, dit gaan 'n algehele vrede in die natuur wees, maar daar gaan ook 'n algehele vrede in die diere ryk wees, en daarvoor wil ek 'n paar tekste vir u voorhou, en daarmee gaan ek ook afsluit vanavond, ek wil hierdie tekste vir u voorhou, want dit sê dit so mooi, hoe die duisend jaar van vrede gaan wees, en ek wil weer sê, as u vanavond hierby ingeskakel is, dan wil ek vir u sê, as u gered is, dan sal u ook in die duisend jaar van vrede teenwoordig wees, en kyk en luister nou, wat sê die Here vir u in Jesaja 11, hoe dit gaan wees. Ons gaan nou saam lees, Jesaja 11 vers 6. Dan by die wolf, by die lam, en die luiperd gaan lê by die bokkie, en die kalf, en die jong leeu, en die vetgemaakte vee by mekaar. En 'n klein seentjie sal hulle aanjaag. En dan Jesaja 11 vers 7 sê, die koei en die beerin wei, en hulle kleintjies lê by mekaar, en die leeu eet strooi, soos die os, so daar gaan 'n tyd wees waar die leeu gaan gras eet. En dan Jesaja 11 vers 8 sê, en die suigeling speel by die gat van 'n adder, en die gespeende kind steek sy hand uit na die kuil van 'n basilisk. Hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my hele heilige berg nie, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Nou geliefdes, ek wil net vanaand afsluit en u bemoedig met hierdie gedagte van die duisend jaar van vrede. Maar voordat ek die bemoediging gee, wil ek net 'n waarskuwing gee. As u vanaand nog nie gered is nie, as u vanaand nog steeds nie die stem van die Here Jesus gehoorsaam is nie, as u nog nie u hart vir die Here gegee het nie, dan wil ek vir u sê, u sal nie deel hê aan die duisend jaar van vrede nie. Dis die waarskuwing. Maar aan die ander kant wil ek met u praat, u wat 'n kind van God is, en ek wil u bemoedig vanavond, en sê, weet u, ons het nie altyd al die antwoorde van mekaar nie. En soms verloor ons geliefdes aan die dood, en al hierdie dinge, maar ek wil vanavond u bemoedig en sê, al is die wêreld hoe teen u, al haat die wêreld u, hierdie aarde, daar gaan 'n tyd aanbreek vir 1000 jaar lang, wat u ook hier gaan wees as u sy kind is. En u gaan hier wees en u gaan hier regeer as 'n koning. En u gaan hier in hierdie wonderlike vrede leef. 'N Tydperk waar die duiwel vir 1000 jaar lank gebind gaan wees. Met ander woorde, hy gaan nie rondloop en soek en verslind ensovoorts nie. Hy gaan gebind wees. Wil u vanaand deel hê aan daardie 1000 jaar van vrede? Die Here nooi u uit om deel te hê aan daardie 1000 jaar van vrede. Al wat u vanaand moet doen is sê, Here, ek wil ook hier is ek. Amen. Kom ons bid net 'n woord saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u woord ook vanaand wat ons bemoedig. Want Here, ons weet dat waar ook al ons self bevind in hierdie aand, daar nie altyd vrede is nie. Maar dankie Here vir hierdie gedagte om te weet dat daar gaan 'n tydperk aanbreek op aarde waar daar vir 1000 jaar lank vrede gaan wees. En Here, nog beter as dit, u self gaan hier kom regeer. U self gaan ons koning hier wees op aarde. En ons dankie vir daardie gedagte. Here, en daar is nou 'n waarskuwing en 'n bemoediging uitgestuur na die mense wat ingeskakel is en wat nou luister na hierdie boodskap. En nou, Here, kom bid ek dat u Heilige Gees daardie waarskuwing sal gebruik of daardie bemoediging sal gebruik vanaand in mense se harte. Ons kom vra en ons bid dit alles in Jesus se wonderlike naam. Amen.